Hallo, ek is Marius Gryiling vir Suidlanders Media. So die brandstofpryse het gestyg en alhoewel dit baie erg was en is meeste mense half verlig. Dit was vreesaanjaend en laat dit nou verby is. Meeste mense dink dat as ek 'n bietjie minder gaan rondry en op paar leksehede gaan sny, dan gaan ek okay wees. Maar die regte prysverhogings in alle winkels is besig om nou eers regtig in te skop. Jy koop jou goedjies en elke produk het met 'n rand of 2 gestyg. Maar nou kom ons by die middel van die maand of dalk die laaste week van die maand en ewe skielik sien jy dat die geld in die bank amper klaar is. En jy besef dat alles wat opgegaan het jou geldjies baie vinniger laat verdwyn as normaalweg. Jy voel dalk nog steeds gerus en dink jy sal volgende maand net 'n bietjie mooier en versigtiger inkopies doen. En dan vind jy uit dat die diesel met 'n beoogde R17 per liter gaan opgaan in Mei maand. Jy besef dat letterlik alles in Suid-Afrika vervoer word met diesel vragmotors en as die produkte nou al met R7 se dieselverhoging klaar gemaak het dat jy met jou geldjies begin vasbrand het, hoe gaan dit nie wees met 'n R17 per liter dieselverhoging nie? Nou kom ons by die boere. Jy weet die mense wat die voedsel vir ons groei sodat ons kan eet. Luister na hierdie boer en wat dit vir hom gaan kos met die R7 'n dieselverhoging. Hierdie dieselprys, boys, ek weet nie meer lekker nie. Is dit die moeite werd om te boer? Hoe voel julle daar buite? Julle boere en almal, nie net boere nie. Maar kom ek verduidelik julle gou 'n bietjie hoekom dit die boere so worry. Dis nou strooptyd. Begin nou stroop. My stroper se klas 7700 Lexion gebruik tussen 850 en 1200 liter diesel 'n dag. 'n dag. So met R7 wat hy opgegaan het, is dit R7000 'n dag. Net ekstra. Die lorry gebruik so 400 liter diesel 'n dag om die goed weg te ry op die sojabone. Mielies het ek gewoonlik so 3 lorries wat wegry. So dis 1200 liter 'n dag. Die tapkarre wat rondloop, die bakkies wat rondloop, speers wat gehaal moet word. So jy staan op R20000 'n dag, minimum, ekstra. Wat sommer nou net, dis nou net ekstra, wat nooit opgebaken was nie. Dis R20000 'n dag, is R600,000 'n maand, sommer net ekstra. Niks het meer geword nie, die oes het nie beter geword nie. Die mielieprys is horribaal. Boys, ek weet nie eens meer wat die moeite werd is om verder mielies te plant nie. Sojabone kan mens nog plant, maar ook nie lekker nie. As daai vooruitskatting van daai reps, van die dieselreps se apps waar is, en hierdie dieselprys gaan nog met R17 op, van waar hy klaar met R7 geklim het. Maar as dit so wil aangaan, om 'n maand lang te stroop, en R600,000 bo op alles, wat jy opgebaken het, net ewe skielik sommer R600,000 meer te moet uitgee. Dit klink net nie vir my meer sinvol om enigiets te doen nie. Dis verskriklik, nê? En dit stop nie daar vir die boere nie. In hierdie video van hierdie boer wat hy op TikTok gesit het, sy kommentare, is daar verskeie ander boere wat gepraat het oor die kunsmispryse wat ook die hoogte ingeskiet het. Hulle het gesê waar dit dalk so R300,000 per vrag wat hulle sou betaal het, dit nou opgegaan het na R500,000 toe per vrag. En onthou, hierdie is met die R7 'n liter diesel verhoging. Hoe lank sal die boere kan aanhou boer? Hoe lank sal enige bedryf kan aanhou bestaan as jou insetkostes aanhou styg, maar jou verkoopsprys moet min of meer dieselfde bly? Dis nou planttyd vir sekere gewasse vir die boere. Maar as jy nou moes plant, dink jouself en as jy 'n boer is dit die moeite werd om hierdie gewasse te plant? Of moet jy dit dalk nie plant nie? Dis moeilik, nê? Nou hierdie probleme van onbekostigbare brandstof en binnekort dalk kos, is die simptome van die oorlog tussen Israel, Amerika en Iran. Die toemaak van die straat van Hormuz. Meeste mense aanvaar dit maar net so en hoop dat die konflik vinnig verby sal gaan en dat die pryse weer sal terugkeer na normaal toe. Maar daar is darm ook 'n groot toeval wat gepaard gaan saam met hierdie konflik.
en ek gebruik die woord toeval eintlik baie sarkasties. Dieselfde mense wat die Grendel-inperkings met die pandemie ingestel het, is weer besig met hulle beplanning vir 'n energie-inperking. Dis die mense wat vir jou gesê het, jy gaan niks besit nie, maar jy gaan gelukkig wees. Of ons moet ophou rooi vleis eet en liewerster insekte begin eet. Gaan kyk gerus ons vorige video wat hieroor gaan en die tydlyn wat hulle het waarop hulle moet werk om sekere mylpale te behaal om die wêreld te red teenoor koolstofdioksied. Die hoof van die Internasionale Energieagentskap is ook toevallig deel van die hoofde en die bestuursraad van die Wêreldekonomiese Forum. Die Internasionale Energieagentskap hou al klaar rekord van watter lande is besig om hulle voorgestelde stappe in te stel as dit kom by die energie-inperking. Jy weet, hulle veroorsaak 'n probleem en dan het hulle ook sommer die oplossing wat hulle op die wêreld afdwing. Nuusagentskappe praat al klaar van dat hierdie nie net 'n oliekatastrofe is nie, maar 'n alles katastrofe in die wêreld. Dan word daar in sekere lande gerapporteer dat hulle met digitale geld sekere sektore en mense sal finansiëel kan bystaan, maar dit sal net in jou digitale beursie kan inbetaal word. Jy sal ook natuurlik jou digitale ID moet gebruik om jou digitale beursie te kan gebruik. So as jy dan in die digitale stelsel is, sal hulle kan sê wanneer jy mag brandstof ingooi, of hoeveel jy mag ingooi, of hoeveel rooi vleis jy mag koop, en dan wat jy kan doen of nie kan doen nie. Hulle gaan heeltemal beheer oor jou hê. Maar onthou, dis natuurlik alles vir jou eie beswil. Al maak die straat van Hormuz vandag oop, gaan dit maande vat voor die infrastruktuur weer herbou word. Dit gaan maande vat voordat die olieskepe weer normaal gaan begin vaar. So al glo jy nie aan al die groter redes hoekom sekere dinge in die wêreld gebeur nie, weet net dat die volgende paar maande definitief eers veel swaarder gaan wees as beter. Nou hierdie video is nie om paniek te saai nie. Die video is om mense te laat besef dat daar verskillende vlakke is van wat op die oomblik aan die wêreld aan die gang is. Nou vlak 1 is seker maar ons alledaagse lewe, die kos, die brandstof wat duur raak en die lewe wat 'n bietjie swaarder raak. Vlak 2 is die konflikte wat wêreldwyd besig is om uit te breek en aan die gang is. Selfs die derde wêreldoorlog wat aangebreek het in sekere mense se opinies. Vlak 3 is dan hierdie wêreldmagte, die Wêreldekonomiese Forum, die Wêreldgesondheidsorganisasie, die Internasionale Energieagentskap en vele meer, wat uit die rykstes van die rykste mense op aarde bestaan, wat besluite maak wat die hele wêreld beïnvloed en wat die hele wêreld moet volg. Vlak 4 is ons geestesvlak, wat ons uit die Bybel uit en uit die profete uit leer, oor wat gaan kom, wat is ons Vader se wil, hoe hy ons gaan beskerm en ook wat hy wil hê ons moet doen. Nou al 4 hierdie vlakke in my opinie pas perfek in mekaar in. Niks is toevallig nie en alles het 'n uitwerking op my en jou. Kry jou verhouding reg met ons Hemelse Vader. Probeer voorberei so goed as wat jy moontlik kan. Lees jou Bybel en verbreed jou kennis. Van my kant af, ek hoop jy het 'n geseënde dag verder. Mooi loop.